Ek het gister gesê ons sukkel baie keer met selfwaarde as gevolg van die manier hoe ons groot geword het, deur ouers, skool en samelewing. As ons 'n fout gemaak het of ietsie gedoen het volgens hulle standaarde nie, dan het ons gehoor hoe ons dit mis en sleg is en daai tipe ding. En dan het ons baie keer vir onsself gesê, maar ek is nie goed genoeg nie, en so het dit begin. Maar dit het 'n gevolg dat ons baie keer ons wil vergelyk met ander mense. Ons probeer soos ander wees. Ons wil hê wat ander het. En dit, jy is uniek. Jy is baie spesiaal. En ek wil hê jy moet meer in jouself glo. En ek wil vir jou vanoggend vra, 'n groot guns vra, ek wil jou tegniek gee dat jy vat jou duime en jou pinkie so. Sit jou duim teen jou neus. Druk jou pinkie teen die spier en kyk vir jouself in jou oë. Moenie oogkontak verloor nie. En begin vir jouself sê, weet jy wat, jy is baie uniek. Jy het soveel talent, jy het soveel potensiaal. Ja, jy het nie al die geleenthede wat aangegaan het, maar begin te glo in jouself.